In hierdie aflewering bespreek ons vyf belangrike en samehangende terme wat jy goed moet begryp. En hulle is: konstruksie, morfologiese konstruksie, konstruksieskema, kategoriseringsnetwerk en konstruktikon. Die maklikste manier om hierdie terme te verstaan en veral hulle samehang te verstaan, is aan die hand van 'n metafoor uit die bouindustrie. Die eerste eene is konstruksie. En dit is daardie boumateriaal. Kom ons sê ons wil 'n huis bou, ons wil 'n dorp bou en dan is ons konstruksie die boumateriaal wat ons gaan gebruik. Die stene, die sement, die sand, die dakteëls, die hout ensvoorts en ons kry 'n spesifieke soort konstruksie wanneer ons praat oor die morfologie en dit is 'n morfeem. Nou in 'n ander aflewering sal ons praat oor die verskillende soorte morfeeme wat ons kry. Vir nou is dit net belangrik dat ons weet jy kry afhanklike morfeeme soos 'n rig en agtig en e en s, en al daai tipe van suffikse wat ons kry in Afrikaans. En dan kry jy onafhanklike morfeeme en dis woorde soos sien nou maar kat of voet of venster waaraan hierdie ander afhanklike morfeeme gaan vasklou. Hierdie goed noem ons konstruksies want daar is 'n vorm, nê, nee, kat en daar is 'n betekenis, een of ander dier. En daar moet altyd selfs by 'n morfeem soos s moet daar altyd 'n vorm en 'n betekenis wees, nê? Nee, vorm is s, en die betekenis is meer as een soos in vensters argumente onthou. Goed, so dit is konstruksies, dis die boumateriaal. Vervolgens as ons hierdie klomp boumateriaal bymekaar sit, kom ons sê ons vat stene en ons vat sement en ons sit hulle aan mekaar vas, dan kry ons morfologiese konstruksies. Dis die mure van die huis, né? Nee? So ons kry byvoorbeeld as ons kat vat en ons vat voet en ons sit hulle langs mekaar vas, dan kry ons katvoet. Of ons vat kat en ons sit agterig daaraan vas, dan kry ons katagterig. Dit noem ons 'n morfologiese konstruksie. Nou ons kry klomp anner konstruksies in 'n taal, ook sintaktiese konstruksies en dis as ons 'n klomp woorde same in 'n sin sit, sê nou maar die kat op die warm sinkdak, argemente onthouwe, dan is dit 'n sintaktiese konstruksie. So dit is die mure van die huis, noem ons dan 'n morfologiese konstruksie. As ons nou 'n klomp mure wil bou, dan het ons eintlik argitek planne nodig, ons het bouplanne nodig. En dit is die konstruksieskema. Dit is daardie bouplanne waarvolgens ons woorde kan maak. Nou Die interessante ding en waar die metafoor bietjie skeefloop, moet jy ook dink ons kan ook deur de, dat ons kyk na 'n verskillende klomp mure kan ons ook daaruit 'n plan gaan aflei. Net soos as ons kyk na verskillende woorde, daaruit kan ons konstruksieskemas gaan aflei, maar ons kan ook dan konstruksieskemas gebruik om nuwe mure mee te gaan bou. So, dink aan konstruksieskemas as die bouplanne of hulle nou vooraf opgetrek is en of hulle nou afgelei is, uh, dit maak nie saak nie. So 'n tipiese konstruksieskema wat ons nou uit ons huidige klein datastelletjie kan sien, is dat kat verbind maklik moet nog 'n naam word. Kat plus voed, gee vir jou katvoer, kat plus kos, gee vir jou katkos, kat plus teeler, gee vir jou katteeler en so voort. Maar ons het ook gesien dat kat maklik met 'n suffix kan verbind, nê? Nee? So ons kry kat plus 80 geef ons kat80, kat plus 'n rig geef ons katterig, kat plus e geef ons katte, kat plus ji geef ons katjie en so voort. So ons sien twee goeders hier. Da da dis twee konstruksieskemas, kat kan met ander woorde verbind en kat kan met ander morfeeme, ander affikse verbind. Dit is dus die bouplan wat ons het. Dan is daar 'n kategoriseringsnetwerk en dit is eintlik die hele huis plus die buitegeboue plus die tuin, alles wat op hierdie erf staan. Want so 'n kategoriseringsnetwerk wys vir ons hoe verskillende konstruksies in konstruksieskemas met mekaar verband hou. Met ander woorde, wat is byvoorbeeld die verband tussen katbak en kattebak? Hoekom is daar by die 1 'n morfem in die middel ingedruk en by die ander ene nie? Wat is die verband tussen die meervou E en die meervou S? Wat is die verband tussen hulle? Nou hierdie tipe kategoriseringsnetwerke is dus ons huis, die buitegeboue in die tuin waaruit ons goeie saambou en waarin ons gaan bly uiteindelik en dit noem ons dan die kategoriseringsnetwerk. Die laaste term is die term konstruktiekon. Dit is al die huise en geboue in die hele dorp. Met ander woorde, dis die versameling van konstruksies in 'n taal wat vir ons sê hoe hulle met mekaar saamhang sodat ons as gebruikers van, van daardie taal uiteindelik die taal kan praat deur gebruik te maak van hierdie konstruksies. So by voorbeeld kan ons sien in die konstruktie kon dat naamwoorde kan baie maklik in samestellings voorkom veral naamwoorde plus naamwoorde katkos katbak kat, kos, kat, bak, kat deler ensovoorts. Ons sien dat naamwoorde kan meervoude en verkleinings neem. Katte en katjie. Ons kan sien dat dit omgeskakel kan word om as werkwoorde uh, gebruik te word, nê? Nee? Uh, ons het sulke goed soos hy fiets werk toe of hy bank sy geld ensovoort. En dan kan jy dalk nou ja wel sê uh, sy kat hom vreeslik argemens ontawe, hoewel ek nou nie dink dat dit 'n sin is in Afrikaans nie, maar naamwoorde kan omgeskakel word na werkwoorde. In daardie hele samehang van verskillende konstruksies, hoe dit in sinne optree, hoe die woord verander kan word en aangebou kan word, dit staan bekend as die konstruksiekon van 'n taal. Nou oor die term konstruksiekon moet ons net wys daar is drie maniere om daarna te kyk. Aan die eenkant is dit die repertorium van potensiële konstruksies wat tot gebruikers van daardie taal se beskikking is. Met ander woorde, dis taalgebruikers se repertwa, die totale versameling seggswyses wat gereedelik uitgevoer kan word, né? Nee, dis 'n repertorium. Dis aan die eenkant en dis in die teoretiese linguistiek wat ons dit so gebruik, in die beskrywende linguistiek is dit die repositorium Met ander woorde die die reservoir, die bewaarplek, die kataloogis, die kennisbank van konstruksies wat deur taalkundiges beskryf of geïdentifiseer is. Nou dit kom eintlik maar op dieselfde ding neer. Die een is net dit wat mense beskik. Ek en jy as ons Afrikaans praat, dit waaroor ons beskik, dis ons repertoire, die repertorium teenoor dit wat al deur taalkundiges beskryf is hy daar repertorium uit en dis die repositorium. In albei hierdie goeters word 'n konstruksie kon genoem. Dus om saam te vat, vyf belangrike begrippe: konstruksie, is die boumateriaal, morfologiese konstruksie is die mure wat uit hierdie boumateriaal uit gebou word. Konstruksieskema is die bou plan dis daardie skematiese afgeleide bouplan 'n kategoriseringsnetwerk is hoe die huis met al die buitegeboue en die tuin 'n samehangende geheel vorm en dan 'n konstruktikon is al die huise en die geboue in die dorp die versameling van konstruksies in 'n taal